Goeienaand, geliefde mense in die Here. Welkom hier by die plek van aanbidding waar ons die Here Jesus kom loof en waar ons tyd maak om aan sy voete te kom sit en leer. Kom ons bid. Getroue Here Jesus, ons kom hier vanaand omdat ons u woord respekteer, Here. Die woord wat sê dat ons nie die onderlinge byeenkomste moet verontagsaam nie. En die rede daarvoor is waarskynlik, Vader, dat ons kan geseën word as ons dit wel doen. En daarom is ons hier om die naam van die Here groot te maak. Sal U ons asseblief seën hier rondom U woord en sal U asseblief die woord seën wanneer dit uitgaan. Ons vra dit in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Nou daar's vanaand 'n paar sleutelwoorde in hierdie gesprek. Die een sleutelwoord is briewe. Briewe of 'n brief. Die ander sleutelwoord is mega. Beteken groot of baie. Ons sal sien hoe kom die twee bymekaar. Ek wil in die eerste plek net om 'n openingsskrif te hê, wil ek sien hoe hanteer Paulus die woord brief. En ons sien dat nadat hy op die pad van Damaskus deur die lig getref is, het hy waarskynlik, en ek sê waarskynlik want ons weet nie, het hy waarskynlik swak sig. En op 'n stadium sê hy, ek het 'n doring in my vlees, en ek het die Here gevra om dit vir my al weg te neem, maar hy het nie. En die waarskynlikheid is dat dit swaksig is. Nou laat ek my swaksig ook oorkom. Hy skryf in Galasiërs 6 vers 11 skryf Paulus, of sê Paulus, 6 vers 11. En ek kan maar sê, hy skryf, want dit is wat hy doen. Dis mos nou waaroor hierdie hele situasie nou gaan. 6 vers 11. Kyk met watter groot letters ek met my eie hand aan julle skrywe. Nou, hoekom het hy met groot letters geskrywe? Waarskynlik omdat hy 'n probleem gehad het met sy sig. Maar wat eintlik hiervan belang is nie of die letters groot is en of sy sig goed is nie. Dit gaan eintlik die beginsel wat ek hier wil aanraak vanaand is die belangrikheid van 'n brief. Hierdie brief het hy nou geskrywe aan die Galasiërs, en so het hy aan verskeie groeperinge en verskeie gemeentes het hy nou geskrywe. Die eerste brief wat Paulus geskrywe het in sy net so terloops, as jy dit nie geweet het nie, is 1 Tessalonisense. Dit was die eerste brief wat Paulus uitgestuur het. Hy het dit nie uitgestuur aan Romeine en so aan Korintiërs in die volgorde wat dit hier is nie. Sy eerste brief het hy geskryf aan Tessalonisense. So ek wil die gedagte van 'n brief vasmaak by jou. Dan wil ek jou wys dat daar 'n woordewisseling wat toegelaat is en toelaatbaar is. Die gemeentelid mag 'n brief skryf aan die pastoor. En hy mag vir die pastoor vra, broer De Wet, ek het 'n vraag oor iets wat jy gesê het. En dan kan die pastoor nie hom vererg omdat die gemeentelid vir hom 'n briefie geskrywe het nie. Kyk wat doen Paulus met so 'n situasie. In 1 Korintiërs 7 vers 1. 1 Korintiërs 7 vers 1. Net die eerste helfte van die versie is nou van belang hier. Met betrekking tot die dinge waaroor julle aan my geskryf het. Dit is goed vir 'n man om 'n vrou nie aan te raak nie. So hulle het waarskynlik vir hom hier geskrywe, Paulus, ons het 'n paar vrae oor
marriage and divorce. Toe het Paulus nie gesê, luister man, ek is so belangrik, dat ek nou nie vir jou hoef te antwoord nie. Wag tot ek by jou uitkom met die onderwerp. Wag jou beurt af. Hy het dit nie vir hulle gesê nie. Hy sê met betrekking tot die dinge waaroor jy aan my geskryf het, met ander woorde, hier kom die antwoord. Maar wat belangrik is aan 'n brief, dink ek, soos nou hierdie geval was wat hulle vir Paulus geskryf het, is die gesindheid waarmee jy die brief skryf. As jy 'n gesindheid het, dat jy wil aanvallend wees, wel dan kan jy maar die brief hou. Want dan stel niemand belang in die skrif nie. Maar as jy 'n vraag vra, of jy 'n saak aanraak met 'n goeie gesindheid, dan kan daar 'n woordewisseling wees. 'n Woordewisseling beteken, ons kan daaroor gesels. So dis die beginsel. Nou kom ek by 'n baie belangrike brief uit. En ek gaan die twee die hele tyd so met mekaar werk. So hier sê die profeet in die kerkeeu van Pergamos, in die 7 kerkeeue. Hy sê die engel van die Here, one night as I was seeking the Lord, the Holy Spirit told me to pick up my pen and write. As I grasped the pen to write, His Spirit gave me a message for the church. I want to bring it to you. It has to do with the word and the bride. So in hierdie klein paragraafie bevestig hy ook dat die kerk die bruid is. Hy sê die engel sê vir hom, vat jou pen en skryf jy 'n brief aan die kerk. En dan sê hy net 2 lyntjies later, hierdie dinge te doen met Christus en die bruid. So dit bevestig dat die kerk en die bruid dieselfde is. Nou wil ek die boek so een kant toe stuur. Ek gaan nie jou moeg maak met die Engels nie, want dis mos nie hoekom ons hier is nie. Ons is mos hier vir 'n Afrikaanse boodskap. Maar wat nou vir my baie interessant is aan hierdie hele situasie is, dit is die enigste brief in die geskiedenis van die profeet se bediening, en in die laaste 70 jaar vandat hy weg is, 60 jaar, is dit die enigste brief wat Jesus Christus aan sy bruid skryf. Nou wil ek jou 'n vraag vra en jy kan die antwoord moet jy maar baie saggies oorweeg. En ek moet die vraag vra, het jy al die brief gelees? Want hy het hom ons nou spesifiek vir jou geskrywe. As jy na die profeet se handskrifie kyk, dan sien jy is 'n baie eenvoudige handskrif. Ek wil amper sê dis 'n sukkelende handskrif, want hy was nie 'n geleerde man nie. Nou as jy kyk hierso in die kerkeeue boek, is dit 4 bladsye wat hierdie brief beslaan. Dit moes hom bitterlank gevat het om dit te skryf wat hy hier geskryf het. So hier gee Isak 'n brief wat Rebekka moet kry. Hier gee Christus 'n brief wat die kerk asseblief tog moet lees. My vrou, toe ek met haar uitgegaan het, het ek amper elke dag vir haar briewe geskryf. Ek was heeltemal versot op die vroumens. Ek was totaal en geheel al uit die veld geslaan met die gedagte dat ek so 'n interessante girlfriend kan hê. En ek het vir haar briewe geskryf, man, elke dag. Ek het vir haar blomme gestuur by die dosyne. Die blomwinkel het gedui. Hulle het goed gedoen daai jare. Hoekom is dit so? Want 'n man wat verlief is op 'n vrou, doen die beste wat hy kan om haar te laat weet, ek is verlief op jou. En hier skryf die Here Jesus een brief, die enigste brief wat hy skryf. Ons lees baie graag as Paulus iets sê. Ons sê Paulus het vir Galasiërs so gesê, en die Efesiërs so, en die Korintiërs so. Dis briewe.
Paulus het gesit, hy het wat jy in hierdie Nuwe Testament hier lees, het hy met sy hand geskryf. Daar is nie tikmasjiene in. Sulke goed nie. Hy het met sy hand dit geskryf. Ek wil lees jy dit weer lees. Enigiets dan. Lees weer iets. Kom ons lees om enigiets. Kom ons lees om hierso in Korintiërs. Hy sê Korintiërs 4 vers 16. Daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlike mens ook. Nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Daar word preek, net hierdie een versie, is daar al duisende preke in die lewe gelewer in die wêreld, net omdat Paulus bereid was om sy pen te vat en te skryf. In hierdie huwelik wat ek hiervan praat, met my meisiekind, het daar 4 kinders voortgebring, 9 kleinkinders, omdat sy die briewe gelees het, en omdat ons moeite gedoen het met die briewe. En hier doen die Here Jesus die moeite. En onthou nou, hy het nie hande nie. So hy moet van sy liggaam gebruik maak, so hy maak gebruik van die liggaam in hierdie geval, van die profeet van die Here, en hy sê, vat jy die pen, dan luister jy nou, as ek nou dikteer, dan skryf jy asseblief vir my bruid die volgende woorde. En as ons dan vir onsself moet sê, wanneer het ons laas, indien ooit, hierdie brief gelees, dan dink ek gaan ons miskien ons koppe partykeer in skaamte laat sak. En sê ek het nog nie die brief gelees nie. Op pad kerk toe ry ons by die John Barrable saal verby. Dis waar mense wat sport aanbid, dis hulle Vatikaan. Hulle kom daar by mekaar. Daar's een of ander paus daar binne. 'n gees van sport, 'n gees van spiere en van fiksheid en van selfvoldaanheid. Daai gees trek hulle nader. Ons sien op 'n Sondagoggend, as ons daar verbykom, dan sê ek vir my vrou, dis 'n interessante herlewing wat hulle vanmôre hier het. Hulle het 'n herlewingsdiens. Kyk hoe staan die karre. En dis net mense waar jy kyk. En worsrolletjies stalle. Woensdae aande doen hulle dieselfde. As ons bid hier toe kom en hier's miskien 12 mense hier, dan's daar honderde mense daar by daai Vatikaanstad. Hulle aanbid hulle God. Ons sê ons kom aanbid ons in. Ons kom net nie hier uit nie, dis die probleem. Die karre breek langs die pad, of die mense gee moed op. Of iets gebeur, ek is nie heeltemal seker wat dit is nie. Ek sien hulle ry in verskillende rigtings. Hulle ry met hulle fietsse om daar te kom. Hulle party hardloop met 'n mynlampie voor sy kop, laat hy nie verdwaal of in 'n boomwortel vashardloop nie, want hy wil by sy kerk uitkom, want hy wil sy God gaan aanbid. Dan kom ons hier, en dan kry ons so 'n temerige ontvangs vir die Heilige Gees. Ek is verbaas met die hoeveelheid mense wat vanaand hier is. Ons het net nie dit in ons. Dit lyk vir my, ons het dit net nie in ons, om te verstaan dat hierdie is 'n kosbare woord wat vir ons gegee is nie. Elkeen van ons behoort eintlik so half 'n slinger te hê, soos 'n opwendpop, dat jy net so kan maak of net so kan draai, dat jy net die ou darm kry, laat hy daarom aan die gang kan bly. Hoekom is dit tog so? Hoekom is dit so? Dat as God 'n brief skrywe aan die hand van 'n profeet, dat ons nie die moeite doen om die brief te lees nie. Nou wil ek jou 'n verdere vraag vra, of 'n verdere uitdaging gee. Een wat ek myself nog nie gedoen het nie, maar die gedagte het vandag eers by my gekom. As ons nou kyk wat Paulus hier sê in 1 Korintiërs 7, dan sê hy mos nou,
na aanleiding van wat julle my geskryf het, gee ek julle nou 'n brief terug, 'n antwoord terug. Hoe sal dit wees as elkeen van ons gaan sit en ons antwoord die Here Jesus op sy brief? Laat daar twee-rigting kommunikasie is. Jy sal sê, man, ek kan nie eens skryf nie. Ek tik sommer die ou goedjies in 'n WhatsApp boodskap. Nee. Kyk hierdie boek, is nie 'n WhatsApp boodskap hierdie nie. Dis 'n ander boodskap, dis die boodskap van die Here. Jy kan hom nie met 'n WhatsApp antwoord nie. Kry die WhatsApp uit jou gestel uit. Hoe sal dit wees? Jy gaan sit en jy skrywe, dierbare Here Jesus, na aanleiding van die brief wat U vir ons gestuur het, toe broer Branham dit geskryf het, wil ek U as volg met U skakel. Broer de Wet het gisteraand, toe ons voete was, het hy 'n wonderlike opmerking gemaak. Ek het nog nooit so daaraan gedink nie. Ek hoop dit verlaat my nooit nie. Hy maak die volgende opmerking. Hy sê, pa, ons is nie so ver gevorder met die boodskap. Ons kan nou al sê, ons mis die Here Jesus. Weet jy wat so wonderlike woorde is dit? Weet jy dat as jy vir 'n meisie skryf, 'n jong man, en leer tog skryf asseblief, voor jy die ou meisietjie uitvra, laat jy tog nie staat maak op WhatsApp nie. Daar's net twee goed wat jy 'n vroumens kan skrywe wat jou ongelooflik beïndruk. Die een is jy sê vir haar, ek het jou lief. Nie ek is lief vir jou nie, jy is lief vir jou niggie. As jy vir 'n vrou sê, ek het jou lief, dan verswymel sy verswelg, sy smelt. Ek het jou lief. En die ander een is, ek mis jou. As jy vir iemand sê, ek mis jou, doinks, dan staan hulle ligdrade so op. Biddy, wat kom volgende? Ek het jou lief. Maar hoe sê jy dit? In 'n WhatsApp. En dan is die woorde mos nog, ek sien hulle skryf sulke onnoosel maniertjies. Ek het, dis EKIT, ek het. Ja, lief, ja. Dis nou genoeg. Jy sal in jou dag nie 'n oordentlike vrou kry nie, man. Jy gaan 'n vrou kry wat nie kan lees nie, want jy kan nie skryf nie. Dit beteken as jy 'n vrou wil kry wat kan lees, moet jy eers leer om te skryf. Jy moet eers leer om met God te kommunikeer, met ander woorde. Jy moet leer om jou woorde agter mekaar te kan sit. Dierbare, liewe Here Jesus, beminde van my siel, ek is so dankbaar dat ek vandag die geleentheid kan hê om my pen op papier neer te sit. Ek wil die tyd vat, Here Jesus, om vir U te verduidelik hoe ek U mis. Ek verstaan U is besig om aan 'n plek te bou waar ek kan gaan bly. Dit word genoem die Nuwe Jerusalem. Ek verstaan dit is 'n plek wat in die vorm is van 'n piramide. Ek sien so uit, dierbare Here, na die blyplek. Ek mis U. Waar is U? Wanneer kom U terug? Het ek dan nie verstaan, Here, dat hierdie eintlik die tyd is, dat U sou terugkom nie? So kan ons met God, kan ons dan nou met hom kommunikeer. En ek wil jou vanaand sê, my liewe vriend, as jy dit sal probeer, sal ek my kop op 'n blok sit. Met ander woorde, ek is bereid om my lewe te gee. Dat as jy dit sou doen, sal dit beter gaan met jou geestelike lewe.
Ons geestelike lewe kan nie bestaan daaruit, dat ons 'n Bybel so dra, en ons koppe so sak, en so loop. Hallo broer, dan stamp jy die ou se skouer so, want jy wil hom nie meer hug nie, want jy het vergeet hoe werk hug. Jy stamp hom net so met die skouer. En daai selfde verhouding wil jy met die Here Jesus hê, maar dit kan nie so werk nie, my vriende. Ons moet terugkom by 1965, toe hierdie hele bediening afgesluit is. Ons moet terugkom by die wonderlike jaar 1963, toe daar soveel dinge in die wêreld gebeur het, wat 'n era afgesluit het. Ons moet terugkom by die punt waar ons kan vir die Here Jesus 'n briefie skryf. Sy dierbare, heilige Here Jesus, ons waardeer U uit die diepte van ons harte uit. Ons dank U, Here, vir die boodskap wat U vir ons nagelaat het. Ons dank U dat U ons 'n profeet gegee het, 'n man wat bereid was om sy lewe so te lei, dat sy familie daaronder skade gehad het, sodat ons die woord van God kan hê. My titel vanaand is eienaardig genoeg, die megakerk slaguister. Die megakerk slaguister. The mega church trap. Jy sê, Wynand, hoe kom jy van hierdie onderwerp af by hierdie een uit? Ek weet self nie, hoe kom ek uit nie. Ek het nie die gedagtes vir myself gegee nie, ek het die gedagtes gevra van die Here af, toe gee vir my die gedagtes so, nou gaan ek dit vir jou net so gee, ek kan nou niks daaraan anders te doen nie. So die hele ding, ek het net nou geraak aan die WhatsApp storie. Die hele ding gaan oor hierdie sosiale media. Ag, aarde tog, nou het ons die ou termpie gehoor, nou is alles is nou sosiale media. Jare terug as ons die ouetjies gevra het en na die era van die oorgang na sogenaamde IT is, die ou vra wat se werk doen jy? Hy sê ek is in IT. Toe kom jy later agter, maar elke ou wat 'n skroef in 'n rekenaarkas indraai is in IT. En die ou wat programmeer, hy is ook in IT. En die IT ou is ook in IT. En so het almal toe nou in IT gewees. En nou wat nou gebeur is nou net social media. Dit klink 'n vreeslike belangrike term. Waar het jy dit gesien? Ek het op social media het iemand my dit gestuur. Okay. Alright. So dit sluit nou 'n klomp name in wat gemaak is deur Bill Gates en sy trawante en ek ken ongelukkig nie al die name van die plekke nie, maar ek weet die een dorp se naam is WhatsApp. En so praat hulle met mekaar op bakkiesblad, Facebook, WhatsApp en hulle so. En daar het hulle geleer, die mensdom het geleer, 8 biljoen mense, om met mekaar te praat in 'n taal wat glad nie bestaan nie. Wat ek net nou gesê het, hulle tik so, dit gaan goed, is G-A-N-G-U-T, gaan goed. Dus nou het die ou gesê, het gaan goed met hom, wat dit beteken. Maar nou gaan die ding verder, hierdie ek wil hê jy moet nou mooi dop wat ek nou sê. So die megakerk era, daar buitekant, is amper verby. Die megakerke is besig om in hulle totaliteit ineen te stort. Ek weet nie of jy dit weet nie. Een van die redes wat aangegee word hoekom die megakerke ineen stort, is wanneer die oorspronklike man wat die ding gestig het, as hy omval, of hy word gearresteer, en hulle word ons gearresteer by die dosyne,
vir kindermolestering en die ander gemors wat hulle aanvang. As hy uit die pad uit gehaal word, dan val die kerk wat hy gevorm het, plat. Want hulle bou die ding rondom die populariteit van die man. So die geld raak klaar, die mense loop weg. Hierdie groep gaan begin 'n ander groep. Hopende dat hulle weer dieselfde resep kan gebruik. Om net soveel geld te maak. So die hele mega kerk ding, en jy kan gaan kyk, jy kan dit self gaan ondersoek as jy die aptyd het vir dit. Die hele ding is besig om in sy totaliteit plat te val. Maar hier is 'n baie interessante feit wat gegee word. Die gemeentes wat hulle het, 30.000, 40.000, 50.000 mense. Weet jy wat gebeur? Hulle stuur die boodskappe uit op sosiale media. Nou kyk daar 2 miljoen mense na die boodskap. Maar net 30.000 kom sit op die stoele. Sien jy die parallel van wat hier gebeur? Luister mooi. Jy het 10 mense wat op die stoel kom sit. Hulle betaal tiendes, hulle betaal offerande, hulle klap hande, hulle sing saam, hulle laat die ding mooi lyk en so aan. En dan begin hulle om hierdie man se preke uit te stuur op social media en elkeen van hulle neem 'n ou filmpie met hulle klein plat dingetjie, kameraatjie ding. En almal het mos kameras. Dan neem hulle die preek so bietjie af en dan stuur hulle dit uit en dan is daar miljoene of honderde duisende views. Maar wat gebeur nou? Die 10 mense wat hier kom sit, wat hierdie ding in die gang hou, is te min om seker te maak dat daar genoeg geld inkom om hierdie spulletjie aan die gang te hou, dat die 2 miljoen mense aan die agterkant die heeltyd nuwe materiaal kan sien. Want daai mense daar buite, hulle is materiaal honger. Hulle eet dit op soos wolwe, 'n stuk vleis verskeer. Hulle raak so in 'n toestand soos wat hulle skril. Waar is hierdie ou se volgende preek? Maar daar's net 10 ouens wat hier sit. Nou sê die 10 ouens uiteindelik, ons gaan maar loop. Weet jy, ek het moeite gedoen om gaan kyk. Ons noem dit boodskappredikers. Ek wil dit noem sogenaamde boodskappredikers. In Engels is dit so-called, vir die wat my wil uithaal oor dit. So-called message preachers. Jy sê, maar Wynand, het jy reg om so te praat? Ek praat met my gemeente, ek is 'n diaken in die gemeente. Hulle het my aangestel as 'n polisieman. En net my gemeente kan my uithaal. Jy kan my nie uithaal as jy 'n vreemde ou is wat hierdie ding op social media sien nie. Ek het jou nie die reg gegee om met my te engage nie. Ek praat met my gemeente, ek is hulle polisieman. Ek is hier om hulle te waarsku teen die lokvalle. En die lokval wat ek hier identifiseer is megakerke, maar dis 'n sosiale media megakerk. So die boodskapprediker sit in Amerika, meestal in Amerika. Kyk, in Amerika is die enigste land waar daar vleiende voorwerpe is en waar daar motiveringssprekers is. Dis 'n snaakse land, Amerika. In Japan het jy byvoorbeeld nie motiveringssprekers nie. Hy ons motiveer hulle sommer self. Ja, en dan gaan hulle aan.
Finland bekommer hulle nie oor motiveringssprekers nie. Maar Amerika moet gedurig gemotiveer word om tog net nog in die gang te bly. Nou die Amerikaanse prediker preek, en dan nou het hy 'n geweldige gevolg. Want hy sê iets so mooi, en hy is so dramaties, en hy is so op die man af, en hy is so diep, sê die luisteraar. Ek vra vir die luisteraar, wat is so wonderlik diep? Wat is dit wat jy bedoel by diep? Hoe werk die ding? Nee, hulle bly op die woord. Wel, eerste plek as jy by woord bly, het hy jou nie gehad as 'n luisteraar nie. Hy is bekommerd oor sy eie gemeente. So wat nou gebeur is, hierdie man bou 'n gemeente van 10.000 mense in die wêreld. Maar daar waar hy preek, daar in daai gebou, sit daar net 600 mense of 300 mense. En hulle moet met hulle geldjies hierdie ding aan die gang hou, sodat die 10.000 daar buitekant die hele tyd kan skril. Nou wil ek verder gaan. Nou wil ek jou vra, liewe luisteraar, as jy nou so 'n herder het wat jy volg, en jy kry nou 'n probleem met jou kind, en jy wil graag dit bespreek met jou geestelike leier, kan jy daai man bel? Is dit moontlik dat 'n mens daai man kan bel in Amerika en sê, hallo Amerikaner, ek het 'n probleem vandag, kan jy asseblief vir my 'n diaken stuur? Dis vir my interessant hoe mense besluit, hulle gaan by die huis sit, hulle gaan nie kerk toe nie, want hulle het 39 redes. Dis ongelooflik hoe slim mense word, as hulle net 'n paar maande lank nog in die boodskap omgewing beweeg. Dan sal hulle onmiddellik baie slim. Die 5voudige bediening is nie vir ons nie. Dit wat Paulus sê van die byeenkoms, dit is nie vir ons gesê nie. Die profete het dit nie vir ons bedoel nie. Ons het ons eie boodskap. Ons kan mos lees. Ons weet hoe om te lees. Die Heilige Gees, al hierdie verskonings, ons ken hulle nou al almal, nee, dis nou baie mooi verskonings. En nou tref die noodlot ons. Nou tref die ramp ons. Nou wil die ou se vrou wegloop. Want hy is nou al so bombasties en hy is nou al so slim. Jy sal sien baie mans. Ek kan nie verstaan waar kry hulle dit vanaf nie. Hulle raak tiranne. Hulle sê vir die kind, jy sal die boodskap kerk bywoon. Of jy, as hy dit maar sou gedoen het, dan was dit nog goed. Jy sal jou boetse so dra, jy sal jou rok so dra, jy sal jou hare so knip, jy sal jou dit, jy sal jou dat. Sy vrou sal dit, sy sal dat en sy sal so. Dan tref die ding om. Nou is hy nie gekoppel aan 'n fisiese gemeente nie. Weet jy waaraan is hy gekoppel? Aan 3 of 4 of 5 Amerikaanse predikers. Ja, ek praat met jou wat hier sit hier in die kerk. Jy weet van wie ek praat. Soos wat ons nou hier praat, het jy dit op jou telefoon. Dan is daar 1 of 2 of 3 manne wat die goed nog versprei ook nog. Hulle versprei dit asof hulle die agentskap is vir social media. Kom ons noem die ding by sy naam. Kom ons praat oor hom soos wat hy lyk. Wat gee 'n ander man 'n reg om vir enige iemand in hierdie gemeente die Amerikaners se koneksies aan te stuur? Hierdie gemeente is met bloed en sweet en energie en gebed aan mekaar gesit. 7 jaar gelede was ons 6 mense, ons het so 'n klossie hier voorgesit. Groot moeite, groot moeilikheid. Wie gee enige iemand die reg om hier in te stap in hierdie deure? En te sê, hier's vir jou 'n link. Kyk wat sê hierdie man in Amerika.
Weet jy dat hierdie man was ook in Amerika? As jy 'n Amerikaanse prediker soek, hier's eene. Toe gaan kyk ek na sy views. Nou, hier's 'n interessante ding wat ek toe sien. Die manne wat vandag hulle goed uitstuur aan die ander kant, vir een preek kry hy 16,000 views, vir die ander een 4,000, die ander een 9,000. Die ander ouens kry toe vir kerkmusiek. Dis die wonderlik, dit lyk my dis 'n geweldige behoefte in die wêreld. Hulle kry sommer 38,000 views vir kerkmusiek. Kerkmusiek is nou wanneer hulle Only Believe reg speel of iets in die aard. So die man het eintlik 'n gemeente van 300, maar het 16,000 luisteraars. En toe kom hy nou hier by die deur en toe wil hy nog hierdie luisteraars ook hê. En ongelukkig moet ek vanaand sê, die luisteraars speel toe saam. En dan vind hulle nou iets in daai broer se preek wat nie so lekker is nie. Nou het hulle nie die guts om hom te bel of 'n brief te skryf soos wat Paulus hier gemaak het nie. Paulus skryf aan die gemeente, kom ons kyk hoe maak hy die brief oop. Efesiërs, maak sommer iets oop. Paulus, apostel van Jesus Christus, deur die wil van God, aan die heiliges wat in Efese is, en die gelowiges in Christus Jesus, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Dis hoe hy sy brief oopmaak. So as jy wil verskil, of as jy 'n verskil vind van 'n broer wat nou daar in Amerika preek, Wisconsin of Milwaukee, hulle het sulke snaakse name. Hoekom gaan sit jy nie en dan skryf jy vir die broer, Dear brother in America, of jy moet eintlik met so aksent skryf, Dear brother, I noticed something in your sermon. Maar nee, jy doen dit nie. Jy tel 'n probleem op, dan kom jy na hierdie pastoor toe. Broer De Wet toe. Dan sê jy, broer De Wet, verduidelik my asseblief, hoekom sê daai broer so? Dan moet hy dit regstel. Dan moet hy dit regverdig. Asof hy dit gesê het. Hierdie klein preekie vanaand gaan rondom so by 100 views gaan hy stop. Hy naald gaan so op die social media. Doef, toink. Staan hy stil. Want al 100 wat nie hier is nie, het nou gekyk gou na is Afrikaanse diens. Hy vreemde taal, ons kyk nie na vreemde tale nie. Dus hoekom jy ook nie in vreemde tale kan praat nie, want jy wil nie na hierdie vreemde taal luister nie. Hoekom moet die prediker van hierdie kerk dan daai ou se goed verduidelik? Hoekom bel jy hom nie? Dan vra hy vir hom. Jy sê nie, ek het nog nooit nodig gehad om te bel nie. Wel, dit klink vir my nogal interessant. Dis 'n volmaakte woord wat uitgegaan het dan. Maar hier waar jy hier sit, keer jy die pastoor sommer met die glasdeur voor. Broer, weet het jy al gelees op hierdie onderwerp? Nee. Ek het in die boodskap gesien, nee. En so, en dan wil jy argument aangaan. Maar jy gaan nie 'n argument aan met die mega kerk wat besig is om te ontwikkel nie. Nou kom ek terug by die term van die mega kerk. Nou in die nastroom, die mega kerke is al besig om hulle spoed te verloor. Nou in die nastroom van hierdie ding, nou kom die boodskap mega kerk op sosiale media. Jy sê, wow, is gevaarlik, ja. Ek het net nog gesê, een van die redes hoekom die megakerk platval, is omdat die
Hulle noem hom die founder, die ou wat die fondasie gelê het. Hy val om. Hy gaan dood, hy word siek, hy word gearresteer, sê wat ook al die rede is. Sy helikopter val, of een van sy 2 jets. Dit so tot 'n einde kom. Dink aan enige iemand wat jy op die oomblik so veel aandag gee, op sosiale media. Vraag vir jouself die vraag vanaand af. As die man omval vanaand, gaan dit dan nog so goed gaan met hierdie beweging? Ons hoor van push and play, is oor al hier goed. Ons het hier by ons program, 'n dobbelprogram, hulle noem dit Panda Push and Play. Samprie, lyk my almal, dis soos wanneer jy met jou eie geestelike lewe dobbel. Jy sê, ek gaan net, man, push and play is so oudmodies, nee. Ek was 'n kind toe ons gepush and play het. Ons doen dit al vir eeue lank. Dit word nie eens meer so gedoen nie. Jy noem dit 'n ding wat nie eens meer bestaan nie. Jy het nie eens 'n tape recorder nie. Dit wys jou net hoe 'n slim plan die duiwel het. Jy sê, broer, nou beweeg jy baie na aan die afgrond. Wel, hier is die brief. Jy kan nog gaan lees as jy wil. Kom ons lees sy uittreksel. Here is the secret of this. The word is in the bride as it was in Mary. Nee, as mos baie mense wat dit kan aanhaal. The bride has the mind of Christ, for she knows what he wants done with the word. The bride has the mind of Christ, for she knows what he wants done with the word. Teen hierdie tyd, sê Paulus, behoort julle al almal onderrig te kan gee. Maar nou moet daar nog vir julle onderrig gegee word, sê Paulus. Teen hierdie tyd, bedoelende in sy tyd. Nou vra ek dieselfde vraag hier. Teen hierdie tyd, bruid, weet jy mos wat God met sy woord gedoen wil hê? Hoekom is dit nodig om 12 predikers na te loop? Jy sê, ja, maar dis die 5voudige bediening. Ok, maar die ou wat by die huis sit, hy glo nie eens in die 5voudige bediening nie. Maar as die verskonings opkom, dan glo hy dit skielik. Dan sê hy, ja, maar hierdie man is 'n lering, hy het 'n leringbediening. Maar jy het mos nie een nodig, jy sit dan by die huis. Hoe bedoel jy nou? Hoe bedoel jy nou, jy het 'n pastoor nodig, of 'n evangelis? Dis nie nodig nie. Hy sê verder, those in the bride do only his will. No one can make them do otherwise. Luister man, they have thus saith the Lord, or they keep still. He did not complete all his work while in his earthly ministry. So now he works in and through the bride. So in sy 33 jaar, toe hy op die aarde rondgeloop het, kon hy nie klaarmaak met alles wat hy wil doen nie. Nou doen hy dit deur die bruid. Ek dink dit is 'n geweldige stelling. She knows that, for it was not yet time for him. She knows that, for it was not yet time for him to do certain things that he must now do. But he will now fulfill through the bride that work which he left for this specific time. As jy die brief lees, dan sal jy dit weet wat hy sê. Kom ons vra die ding so. As ek nou hierdie stelling sou gemaak het, sonder dat ek hierdie boek nou gelees het, en ek maak net hierdie stelling, ek haal die profeet aan sonder om te sê die profeet het so gesê,
sal iemand my kop wil afbyt. Maar dis wat hy gesê het. Die bruid moet die werk klaarmaak wat die Here Jesus nie kon klaarmaak nie. So nou het ons dit in nog 'n taal gekry, in Afrikaans. Die bruid moet die werk klaarmaak wat Jesus nie klaar gemaak het terwyl hy op die aarde was nie. Maar jy kan dit net weet as jy die brief lees. Ek wil julle uitdaag, ek daag myself ook daarmee uit, ek gaan hierdie oefening probeer doen. Ek sê probeer, want ek weet hoe moeilik dit is om 'n brief te skryf. Ek wil graag, al is dit net ek en my vrou, jy hou dit konfidensieel, jy hoef nie aan een te sê, hier's wat ek geskryf het nie. Jy skryf dit nie vir jou man of jou vrou nie, jy skryf dit vir die Here Jesus. Skryf 'n brief aan die Here Jesus, dan antwoord jy hom op hierdie brief. Dan bær jy dit daar iewers in jou kas. Terwyl jy dit skryf, sal die Here dit lees. Dan sê jy vir hom, Here, ek verstaan nie wat hier staan nie. Ek mis u, ek weet nie wat ek moet doen nie. Ek is totaal versot op u. Die Engelse woord is besotted. I'm besotted with you. As jy vir 'n meisie kan sê, I'm besotted with you. Luister, jong man. Man, daar kan nie 'n beter uitdrukking wees as om vir 'n vroumens te sê, I am besotted. Ek is geheel al opgeneem met jou. My hele wese roep na jou. Ek mis jou. Ek bly in Boksburg, my vrou bly in Sasolburg. Daai jare kon ek 'n brief skryf, skryf ek vir haar poskaart. Ek bel jou môre middag 12:00. Die tikkieboks is daar in die middel van die veld, daar in Sasolburg. Maar dit is nog veilig, daar's nog nie rampokkers wat rondloop en mense pla nie. As ek die brief hierdie middag pos, vanoggend pos, dan is hy môreoggend in Sasolburg, dan lees sy hom. 12:00 bel ek haar by die tikkieboks, dan sit sy daar langbeen na op die gras, dan praat ons vir 2 ure lank. Ons weet nie wat ons vir mekaar sê nie. 2 ure. I am besotted with you. Ek is my hele wese, drink jou in soos wat 'n spons water indrink. Nie? I'm now in a relationship, and then I'm in a fellowship, and then I'm in another ship, and then I'm... Vergeet die ships, ou. Jy moet die aandag kry van die vroumens. Jy moet die aandag van die bruidegom kry. Ons kan nie sy aandag kry as ons rondhardloop tussen boodskappertjies nie. Ek sê boodskappertjies, want hier is die boodskapper. Hier is waar ons moet by mekaar kom. In Amerika is waar hulle moet by mekaar kom. In Indië is waar hulle moet by mekaar kom. Anderster het God gesê, almal moet Sondag na die Oranje rivier toe gaan. Of Koegas toe. Maar hy het nie so gesê nie. Maar die social media vat ons almal Koegas toe. Luister my liewe vriend. Jy is besig om vervalle te raak in 'n mega kerk. En daai ding gaan platval op jou. Dink 'n bietjie na. Ek wil nie die broers se name noem nie, want die een broer is vandag nog in die bediening. Dit was 2 wonderlike manne. Ek het baie agting tot vandag toe vir die pa en die seun. Hulle was leraars. En toe die een man sê, hy verlaat nou die boodskap, toe breek die hele ding uitmekaar uit in Amerika. Hulle het so gesit en gesels. Ons het nou almal gekyk vir jare. Toe raak hulle stil vir seker 10 jaar. Toe kom social media, toe waai hy weer deur. Blaai hy daardeur. En toe sê die seun,
glo nie ek kan meer saam met die boodskap loop nie. Toe val die wiele af van sy megakerk, van sy volgelinge. Hoe op aarde is dit moontlik, Here? Ja, is moontlik, toe gebeur het. Megakerk. Die twee goed gaan saam. 'n Brief aan die Here Jesus, waarin jy bevestig dat jy hom liefhet, waarin jy bevestig dat jy nog die trourok aanpas en hy vir jou werk. En hierdie misbruik van die internasionale predikers en dan veral die Amerikaanse predikers. Daar's nie Suid-Afrikaanse predikers wat dit reg kry nie. Ja, hier aan die kant die berg is 'n man wat dit reg kry om 12 kerke te hê en so aan en hulle. Maar op hierdie skaal wat ons hiervan praat, dat die Amerikaners dit reg kry, bestaan dit glad nie. Nou wil ek jou die ander skokfeit gee. Jy kan dit self gaan opsoek. Jy het mos 'n telefoon met 'n gladde blad. Wat noem hulle dit? 'n smartphone. Gaan kyk na die profeet se boodskappe. Sit in William Branham. Kyk hier kom die boodskappe so op. Dan kyk jy sy views vir die laaste 70 jaar. Dan sien jy, daar's 2000 en 3000 en daai preke is al in die lug vir 70 jaar. Dan moet 'n fout wees, dan moet 'n rede wees as die volgeling meer aandag kry as die een wat die boodskap gegee het. Luister na wie's die rolspelers in die storie. Dis Abraham, Eliezer, Isak en Rebekka. Niks anders dan nie. Die kameel tel nie punte nie. Kameel is 'n kameel. Abraham, Isak, Rebekka, Eliezer. Nou is Eliezer van die toneel af, maar sy briewe is nog hier by ons. Of sy skrifte, wat die brief wat hy geskryf het namens die Here Jesus. Hoe kan dit wees dat Rebekka haar die hele tyd ophou met opinies van oral oor die wêreld? In die eerste plek wonder ek by myself as 'n gewone besigheidsman, waar kry jy die tyd vanaf? Waar kry 'n mens die tyd vanaf om na hierdie broer te luister en na daai en na daai en? Man, miskien luister jy in elk geval nog halfhartig daarna. Miskien gee jy nie eens aandag aan wat jy doen nie. Hou op om oor die gladde skerm te gly. Dit beteken niks nie. Beteken niks. Jy sê ja, maar hy het my 'n wonderlike openbaring gegee. Ja, daar's 'n Afrikaanse uitdrukking wat sê, is it? Kom ons dien die Here met alles wat in ons is. Kom ons kyk na die sportmanne, woensdaande, sondagoggende. Hulle het selfs die regte klere aan. Ons sê maar ons vrouens dra boodskapklere. Okay, maar hulle dra weer hulle klere. Jy kan dit sien, die vrouens snaakse kleertjies aan. Almal het baie duur tekkies. Dis 'n belangrike ding as jy na hulle kerk toe gaan. Moet jy duur tekkies koop en 'n baie duur fiets. En dan moet jy daar gaan parkeer en dan moet jy jou gesin in die son laat sit vir die hele dag. Teenoor dit is hier 'n bietjie min parkeerplek hier party dae. Die sitplekke is nou nie die wonderlikste nie, maar dis gemaklik. En die woord wat hier uitgaan is fyn gesny en hy's verseker. Kies, sê die skrif, wie jy wil dien. Jy sê, maar broer, ons het gister gaan fietsry en vanoggend is my kuite nou so seer, né? Ek sal nie kan regop staan in die kerk nie, so ek kan nie sing nie, so ek gaan liewer by die huis bly. Okay.
Ek weet daai kerk het sabbatariërs ook. Hulle doen Saterdag kerk ook. Jy sê, dis nie ek nie. Jy raak nou aan my persoonlikheid. Okay, maar ek is mos bekend daarvoor dat ek nie omgee of ek in jou persoonlikheid raak nie. Kom weg van dit af. Wie wil jy dien? Is dit God of is dit vir Mammon? Wil jy die Baalpriesters naloop? Of wil jy die prediker wat in hierdie preekstoel staan Sondagoggend? Wil jy hom die erkenning gee en die respek dat hy 'n man van God is? En ek sê weer vir jou, as jy sê, ja, maar nou het ek genoeg rede om jou te kritiseer. Ek is al deur baie meer mense gekritiseer as die paar wat hier sit. Dit pla my nie. Die profeet vertel 'n storie en hiermee sluit ek af. Hy sê daar was 'n regter, 'n man wat verkies is as regter in 'n sekere dorpie daar by hulle. En toe kom die nuus dat hy het gesê hy gaan die maffia uitroei en die bootleggers, die ouens wat drank maak en verkoop. En weet jy hoe kon noem hulle dit 'n bootlegger? Broer Donald, die ou het drank gevat, die drankbottel. Hulle het sulke leggings gedra om hulle stewels vir die modder. Dan steek hulle die drank hier weg, hier binnekant, dan smokkel hulle met dit. Dis 'n bootlegger. Hy sê hy gaan die bootleggers uitwis. Hy gaan die maffia uitwis. Hy gaan die hele korrupte lot uitwis in daai dorp. En hulle kom toe nogal ewe permantig stadsaal toe en hulle kom staan daar voor die stadsaal se trappe so in 'n halfmaan vorm en hulle dring daarop aan, hy moet uitkom op die trappe, hulle wil hom sien. Hy kom toe, staan nie daar toe, sê ja. So sê hulle, ons wil jou laat verstaan, jy meneer, gaan ons nie uit hierdie dorp uitdryf nie, ons gaan jou uitdryf. En ons gaan eerstens skade aan jou doen, en ons gaan jou huis afbrand, en ons gaan jou kar breek, en ons gaan... Sê, wow, julle gaan helemaal te vinnig vir my. As jy kyk, kerels, ek hoef julle nie te beïndruk nie. By my huis is 'n vrou en 2 seuns. Alles wat ek doen ek om hulle te beïndruk. Ek hoef net my seuns te beïndruk. Ek hoef julle nie te beïndruk nie. So gaan weg en wag vir my. Ek is op pad. Ek kom. En hy het dit gedoen. Ek wil jou vanaand sê, ek het 'n huisgesin, ek het 'n familie, 4 kinders en 9 kleinkinders. Ek het 'n God in die hemel, ek het 'n engel van die Here wat my beskerm. En ek wil vir jou vanaand sê, ek hoef niemand te beïndruk nie. Ek hoef net hierdie gemeente te beïndruk wat my gekies het as hulle polisieman. Hulle het minder as 2 maande terug weer vir my gesê, sal jy die polisieman wees en ons beskerm? Met ander woorde, hier is jou badge. Sien, die wat mooi kan nie, wat naby sit, nee, jy kan die badge hier sien, nee, ja. Ek hoef net vir hierdie gemeente in te staan. Ek hoef net die polisieman te wees vir hierdie gemeente. Kom ons sluit af. Dierbare Heilige Vader, hierdie is u kinders en hierdie is u woord. Dit is u boodskapper, dis u boodskap. U is die een Here Jesus wat alles gemaak het. En ons kan niks doen sonder u nie. Ek bid vanaand dat die woord van die Here ingang sal vind by die waar dit ingang behoort te vind. Ons vra dit in die wonderlike naam van die Here Jesus Christus. Amen.